Goeienaand en baie, baie welkom by hierdie bekendstelling van Dol Jening deur Essie Nodee en die boek is uitgegee deur Umuzi Uitgewers. Fanny Nodee is 'n regsgeleerder en hy het ook 'n meestersgraad in kreatiewe skryfkuns en hy debuteer in 2012 met die boek Alfabet van die Voels wat nie net die Jan Rabie rapportprys wen nie, maar ook die UJ debuutprys en die Suid-Afrikaanse letterkunde toekenning vir Afrikaanse debuutwerk. En hierdie boek is ook vertaal in Engels met die titel Alphabet of Birds. In 2019 verskyn die derde spoel en daarmee wen hy die Hertzogprys en die boek is ook vertaal as The Third Reel. Baie, baie welkom vir jou, Essie. Fanny, is lekker om saam met jou te kuier. Baie dankie, Leonie. En hier saam met ons ook om te gesels vanaand oor hierdie boek Dol Jening is Jonathan Ahmed. Jonathan, soos julle almal weet, is 'n bekende resensent, 'n Facebook guru. Almal van ons wat op Jonathan se groep is, weet al hy het 'n vlamskerp tong as dit nodig is. Maar nietemin baie baie welkom vir jou, Jonathan. Dankie, Leonie. Jonathan, soos julle weet, is 'n bekende resensent, hy is ook 'n vryskut proefleser, is 'n redakteur en 'n manuskripontwikkelaar en hy het ook 'n meestersgraad in Engelse studies. So dis twee hogere geleerde mense wat vandag hier by ons, maar ek sien geweldig uit om te luister na die gesprek oor hierdie boek Dol Jening. Ek gaan later weer met julle gesels, oor na jou, Jonathan. Dankie, Leonie. Sjoe, waar begin 'n mens? Is altyd vir my heerlik om 'n boek te lees wat my nie net ontkant vang en verras nie, maar wat my bybly vir 'n lang tyd na ek die boek gelees het. Ek het vandag weer na Dol Jening gekyk en aan die verhale begin dink en die beelde en die taal en die karakters wat jy in die verskillende verhale vir jou leser bekendstel is vir my nog so vars dat ek hulle amper presies is die eerste keer wat ek hulle tegekom het kan herroep en hulle is nog vir my so wonderlik duidelik en vars in my geheue. Dis 'n ongelooflike bundel wat jy hier vir ons saamgestel het, Fanny. Absoluut, absoluut fantasties. Jy het al baie lof van John Hambidge ontvang, van iemand soos Louise Viljoen. Jy weet, dis 'n groot eer vir 'n skrywer om sulke wonderlike terugvoer van resensente en kritici te ontvang, maar voor ons praat oor die bundel, jy het nie oor nag 'n skrywer sukses of 'n bekende persoon geword nie. Waar het jy begin? Jy weet met 'n regsagtergrond. Hoe val 'n mens in die skrywerswese in en was daar vir jou 'n oomblik wat jy gedink het, okay, nou glo ek in my vermoëns, nou kan ek 'n skrywer wees? Jonathan, ja, dit was 'n baie lang ompad, langer as die meeste mense. Meeste skrywers, miskien kan ek sê ek is dalk die enigste mens in die wêreldgeskiedenis wat 'n loopbaan in internasionale korporatiewe reg met die skryf van Afrikaanse literêre fiksie, jy weet, probeer kombineer of ten minste die twee daarvan in een lewe probeer inpas. So ek het as kind, as laerskoolkind wat in die wit Suid-Afrika van die 70s en 80s groot geword het, dat ek die soort idee gehad dat 'n mens gaan skryf. Vir my gevoel soos die natuurlikste ding, natuurlikste is dit waar mense opeindig. Maar dit was natuurlik die digotomie ook. Soos ek sê, as 'n middelklas wit Suid-Afrikaner van daardie era het mens ook met nog 'n soort kalvinistiese kulturele konteks het mens ook gedink jy moet 'n goeie professie gaan volg. Jy weet, iets sê om op terug te val as dit ware. So mens moes maar 'n prokureur of ingenieur of 'n dokter of iets van die aard word. Ja, ja. So ek het uiteindelik in die regte studeer. Ek het ook toe die land verlaat in 'n stadium so in my vroeë 20s. En eintlik die skryf wat ek sê nie die skryf impuls op die agtergrond geraak nie, maar ten minste die soort ruimte wat mense sou nodig hê om te skryf was nie daar nie. Jy weet, ek was heeltemal op iets anders gefokus op regstudies en gekwalifiseer as 'n regspraktisyn in New York uiteindelik. En toe vir 'n groot korporatiewe regsfirma gaan werk en later Londen toe geskuif. Daar was, jy weet, die skryfdrang was altyd daar in die agtergrond of in die agterkop.
maar het was helaas nie so bestaan, het was een leven van, soos ek het eenmaal beskryf, het was een soort van beheerste konflik in konferentiesale, jy weet, vir baie ure een dag. So, jy weet, daar was die drang, daar was die impuls geweest steeds, en ek denk ook so hier in 2009, net kort na die, die internationale financiële crisis van daardie tyd, en die maatskappy waarvoor een groot Amerikaanse maatskappy waarvoor in daardie stadium gewerkt is, oorgeneem deur 'n ander groot Amerikaanse maatskappy, en 10 jaar lange verhouding waarin ek was, het tot die einde gekom, en ek het net eensklaps na 16 jaar buiten Suid-Afrika, en waarin ek ook eindelijk skaars ooit Afrikaans gepraat het, gedink, jy weet, nou gaan ek die soort van, die soort geloofsprong neem, om te besluit, ek gaan nou skryf. Ek gaan terug Suid-Afrika toe, ek gaan een meestersgraad in kreatieve skryfwerk doen. Dit is natuurlijk een soort, jy weet, dit is so'n bietjie van een krankzinnige besluit, seker. Jy weet, geen mens weet, jy weet, of jy gepubliseer gaan word, nie. Moes later loop aan achter, waar jy lang gewerk het. So, ja, as ek nou soort van een oomblik moes eien weet waar ek besluit het, en nou gaan ek die wereld wat ek ken, die bekende wereld, achterlaat, en jy weet, myself soort van in die onzekere en stormachtige oceaan, jy weet, van skryf en probeer publiseer smyt, dan was het seker daardie oomblik, jy weet, in 2010, voor ek Suid-Afrika toe gekom het. En ja, en toe ek vandaar, tot my verbasing, jy weet, is ek gepubliseer, en ek, jy weet, dit is nou wat ek doen, ek skryf. Is jy nou voltydse skrywer? Ja, ek het die tyd lang, ek het om my waarheid se kortstondig by my eie uitgewer gewerk as redakteur, en ruk lang daarna nog vryskut redigering gedoen, maar nou skryf ek voltyds. Weet jy, dis my fantastisch om te luister hoe jy die skryf gemaakt het, en die berekende waansin wat die mens in ag neem, wanneer jy besluit jy wil 'n skrywer word, jy weet, dis een ongelooflike rolling of the dice, jy weet, jy het geen idee waarop het gaan uitloop nie, of jy gepubliseer gaan word nie, en dan kry jy eendag die boodskap dat jy nou gepubliseerde skrywer gaan word, en dit met kort verhale. Jy weet, vir 'n lang tyd, ek dink nie, dis heeltemal meer die geval nie, maar vir lang, in die lettere is mense bundel kort verhale teekom, dan is die idee altyd, maar mense lees die kort verhale nie, en die klagte is dat het moeilik is, en dis is een vreemde kunst, jy weet, is die toegankelijk soos een romanie, so, hoekom het jy te besluit op die kort verhaal as genre, met een baie besondere titel, jy weet, die alfabet van die voels. Ek het gelees het al die jare terug, jy weet, ek het ook die vertaling baie geniet, het ek gedink, hier is iemand wat nie net besonderse actuele verhale vastvang in die kort verhaal kunst nie, maar ook baie bemoei is met taal. So ek wil spesifiek vra oor die kwestie van taal en hoe jy skryf, jy weet. Hoe berekend is jou besluit om in Afrikaans te skryf? Jy het natuurlijk ook jou vertaling self behartig, maar as 'n Afrikaanse skrywer, jy weet, wat nou kort verhale gaan skryf, hoeveel van 'n doelbewuste gedagte is daar en hoe gelade is die taal vir jou? Laat ek miskien vir oomblik eers iets sê oor jou opmerking oor kort verhale, voor ek na die taalkwessie in Afrikaans beweeg. Die, ja, kort verhale is, vooral oor die afgelopen 2 dekades, is bietjie van een stiefkind in die literaire bedrijf, tenminste commercieel gesproke. Vooral in, jy weet, tot hier rondom die 70s en selfs 80s was kort verhale eintlik heel gewild, weet, in markte soos Brittanje byvoorbeeld, en in Suid-Afrika. En om een of ander rede, dit is eintlik intuïtief, mense sou dink mense het minder tyd om te lees, daarom, jy weet, of kleiner fragmente tyd om te lees, mense sou dink hulle sou dan dalk liewer kortverhale in daai tyd lees, maar ironies genoeg lees mense al hoe dikker en dikker romans. Ja. En dit het seker te maak met die soort drang om te ontsnap vir 'n langer tyd, jy weet, en opgeneem te word in 'n groter fiktiewe wêreld as wat 'n kort verhaal toelaat.
In Amerika is die traditie een beetje anders. Kort verhaal daar is nog steeds, staan nog steeds sterk en mensen lezen dit nog, je weet. En je weet, ek is, ek wil soort van teen daar die grein ingaan, je weet, dit frustreer my eintlik. Je weet, as kort verhaal het soveel moontlikhede, dikwels deesdae bundels kort verhaal is, bestaan uit verhalen wat mensen oor die afgelopen 10 jaar, misschien hier en daar tussen die romans geskryf het, wat hulle dan soort van saamflans in een kort verhaal bundel. Je weet, ek en dan een kort verhaal bundel publiseer, vir my is die kort verhaal, je weet, die kort verhaal bundel is iets wat ek op een gefokuste manier as een project aanpak, je weet, je weet nie noodwendig waar hy begin en waar hy eindig, of wat er vooral die eerste en wat er die laaste is nie, maar wanneer hy begin ook nie. So, ja, ek, soos ek sê, ek het so'n bietjie van een wrevel daar oor dat die kort verhaal, jy weet, soos ek sê, tenminste commercieel gesproken, sukkel. Vir my is het temperamenteel, is ek meer aangetrokken tot die kort verhaal, ek het een roman gepubliseer, ek het eindelijk nog een wat min of meer voltooi is, nou in manuscript vorm. Maar daar is een sekere soort energie wat uitwoed, jy weet, oor een bepaalde lente. En ook as ek aan een roman werk, dan voel het vir my of daar een soort van een geleentheidskoste is. En jy weet, daar is allerlei ander verhale wat by my opkom, wat nie geïntegreer kan word in die roman, in die bestek van die roman nie, wat die mens dan eindelijk, jy weet, voel gaan verloren. En jy weet, wanneer jy nie daarby uitkom, jy daar een soort van een tyd wat het vars is, en dan vervaag dit ook in die gemoed as jy dit nie neerskryf nie. So, ja, dit wat betref die kort vorm, die ja, Afrikaans, of het nou een bepaalde keuse is, mense het al paar keer my gevra, hoekom skryf ek in Afrikaans, jy weet, en vertaal myself dan, my eie werk dan in Engels, en ek het nie regtig een baie goeie antwoord nie, behalwe, jy weet, of tenminste, baie rationeel verantwoordbare antwoord nie, dit, jy weet, dit is soort van die taal van die moeder, dit is die taal van die gebeente, as het ware, vertaal van mense beendere, dit is, jy weet, daar is natuurlijk, mens, daar is waarschijnlijk, ek het baie jare in Brittanië en Amerika gewoon so en gefunksioneer in Engels en gewerk in Engels. So, maar daar is steeds, denk ek, daar is steeds een graad van verskil tussen mense vermoe in Engels en Afrikaans, of vir my in elk geval. En selfs al is dit een baie beperkte, baie klein verskil, jy weet, met in een medium soos literaire fiksie, kan dit nogal een groot effect, daar die 5 of 10%, jy weet, verskil in gemak of nuance. So, toe ek my eerste boek geskryf het, Alfabet van die Fools, het dele daarvan in Engels verskyn, eindelijk vooral denk ek in daardie stadium dialoog. Ek denk ek was nie meer vertrouwd met hoe mense Afrikaans praat nie. Ek het in daardie stadium vir amper 16 jaar skaars veel baie selde gepraat. So, oor die Afrikaans van die straat, het daardie klank of daardie tekstuur kon ek nie regtig meer so goed aanvoel nie. Nou, deesdae is daar nog steeds een deel of dele van verhale, kleine dele wat oorspronkelijk in Engels verskyn, oorwegend is het Afrikaans. En dan sal ek nou die Engelse dele eerst terug vertaal in Afrikaans en dan die volle Afrikaanse tekst weer in Engels vertaal. So dit is een bietjie van een gelijktydige proces. Dat is ook, denk ek, tot een mate een gelijktydige teenwoordigheid van die twee tale in mense kop wanneer jy skryf. In mense gedachte. Dit is bietjie van een parallele proces. Die ene is een soort klankbaan vir die ander. Jy weet. Maar ek denk dat is ook een gevaar dat mens, ek denk dat is een verskynsel by partij Europee, jy weet, skrywers wat in Europese tale skryf, om jy weet, vertaling te anticipeer, jy weet, en dit het soms nog kan een effect hê op die rijkheid van die moedertaal waarin geskryf word, die eerste taal. Jy weet, daar kan een mens moet versigtig wees vir een soort verbleking van die idioom of van die syntaxis, jy weet, ten einde dit soort van jy kan alreeds die product in Engels sien terwyl jy dit skryf. So, ek denk daar moet een gesonde soort spanning wees, tenminste, dit is nie twee tale. Ek weet, soms kan hulle nader aan mekaar beweeg en soms verder aan mekaar beweeg. Maar dan is daar natuurlijk ook verskillende soort vertaalstrategieë ook. Maar anyway, in ieder geval, laat ek weer die microfoon aan jou oorhandig.
Ja, jy stop nou net met die idee van vertaling, by die, die om het te noem, jy weet, die idee van vervreemding. Jy weet, ja. En ek sit en denk nou aan die, die soort karakters wat jy in die lesing bekend stel. Een vreemde titel met die eerste oogopslag. Jy weet, toe ek nou hoor, jy publiseer nou nog een bundel en ek sien die titel, ek toch Dol Jening. Ek het nie een clue gehad waarom dit moontlik kon wees nie, maar jy het my dadelijk baie aangegryp met die vreemde en ongewone titel. Voor is bykie gesels oor die titel, dis een bundel wat in structuur, jy weet, jy die acht baie wyd en lopende verhale met een klomp verskillende karakters, en aan die einde het jy een verhaal wat jy in drie deel, nee, dis amper soos een drie lyk van verhale wat een soort eenheid of een soort, een baie hechte vorm daar vind, en wanneer mense terugkyk op die verhale, dan sien jy die verskillende raakpunte, maar kom ons begin by die reismotief. Jy weet, daar's 'n baie sterk gevoel wanneer jy die verhale lees van karakters wat toch op 'n plek geanker is, maar wat baie duidelik ook op reis is. Jy weet, daar's 'n sterk spanning tussen karakters wat op 'n vaste plek is, maar wat toch op 'n soektog is na iets. Jy weet, en nie noodwendig dan ten die einde van die verhaal vind wat hulle noodwendig gesoek het. Wil jy 'n bietjie oor daai soektog van die verskillende karakters vir ons iets vertel? Ja, miskien kan ek het so evens in 'n richting stuur, wanneer mens praat oor die soort verskillende ruimtes, jy weet, die karakter. En miskien is daar 'n soort van 'n, dis miskien ook 'n soort vlugaksie of 'n reisaksie as ek skryf, jy weet, om verskillende ruimtes op te soek. Op dieselfde manier as wat die karakters dikwels dalk verskuif van ruimtes. In hierdie bundel is daar wel, tenminste, as ek nou tel, twee verhale wat uitsluitlik in Suid-Afrika afspeel. Maar, my eie ervaring, my eie lewenservaring, die grootste deel van my volwasse lewe, het ek nie in Suid-Afrika deurgebring nie. En miskien is daar ook 'n soort onsekerheid of my Suid-Afrika en sy teksture ooit regtig goed genoeg ken, jy weet, om byvoorbeeld hele roman net hier te laat afspeel. So ek vind dat ek dikwels, of dat die skryfwerk, soms veral in verhale waar miskien verskillende soort landsruimtes figureer, dat dit 'n soort energie gee aan die verhaal, jy weet, die ruimte dalk 'n soort karakter is op zichzelf, of iets wat self die narratief stuur, of die ruimteverandering stuur die narratief soms in 'n ander richting. Jy weet, ek denk nie die karakters is op 'n soort toeristereis, nie, en ek jy weet, hopelijk die ruimtes waar die verhale afspeel is op, waarskynlik redelijk ontluisterde ruimtes, is gewoonlik nie baie eksotiese of geromatiseerde ruimtes reken. Ek, dit is alles, moet ek sê, meestal tenminste ruimtes wat ek self goed ken. En ja, so dit is ook nie asof mens, jy weet, met opsig 'n soort iets van 'n projek van stapel stuur wat spesifiek 'n kosmopolitaanse projek is, jy weet, wat in klomp verskillende plekke afspeel, nie, dit is nou maar net eenvoudig hoe dit uitwerk, weens my eie ruimtelike ervarings. Die karakters, mense is natuurlik, jy weet, ek dink dikwels in 'n kort verhaal het 'n soort intensiteit natuurlik, jy weet, ons het nou gepraat oor die vorm, en so ek sê, vir my temperamenteel is ek nogal aangetrok deur die kort verhaal, en het voel soms, jy krye, in 'n kort verhaal kom jy karakter dikwels tee, jy weet, op 'n soort krisispunt, of hulle is redelik naby in 'n krisispunt, en daar is 'n soort intensiteit, jy weet, is amper as die karakter terminaal siek is, jy weet, jy het 'n kort tyd om met hulle te spandeer gewoonlik, en daar moet heel wat gebeur in daai tyd, jy moet wat jou leser die karakter goed, jy weet, deeglik leer ken in daai tyd, en jy weet, daar moet 'n soort, redelik snel moet daar 'n soort spanningsgebeure wees. Die karakters is in 'n soort krisis, en dis soms 'n interne krisis, en soms het is, jy weet, ek dink hierdie bepaalde bundel het nogal
baie handeling, dit baie story in. Karakters, daar gebeur baie dinge, daar is baie handeling. So, ja, of die karakters, of die soeke waarvan jy praat, nou eintlik, jy weet, ooit, werkelijk tot een slotsom kom in elk een van die verhale, is seker een ander vraag. Ja, ek weet nie of ek veel meer kan sê oor die karakters wat soek nie. Dit voel my so 'n bietjie na interpretatiewe ingreep, wat waarvan ek altyd 'n bietjie wegskraap. Ja, mens wil definitief nie te veel weggee in terme van 'n interpretatie of die bespreking in 'n spesifieke rigting stuur nie. Maar ek wil jou tog vra, ek het in reaksies op die roman al gesien op verskillende groepe en met mense gesels. Daar's 'n baie, baie sterk reaksie op verskeie van die verhale se slotte. Jy weet, en hoe jy dalk doelbewus besluit om nie 'n afsluiting of 'n spesifieke bepaalde interpretatie vir my tot jou verhale te verleen. Dit is vir my 'n interessante besluit. Jy weet, ons lewe natuurlik in 'n baie onsekere wêreld en ons het nie gewoonlik afsluiting of 'n gevoel van geregtigheid so dikwels in ons eie lewe nie. En wat jy dan vir my formeel doen met baie van die verhale is om daai oop einde vir die leser te los dat hy dan self kan besluit. Ek wil teruggaan na jou eerste verhaal. Jy weet, dit is 'n is 'n ongelooflike verhaal. Daar is verskeie vorms van verlies, van trauma, van karakters wat iets in 'n ander raak sien, wat hulle natuurlik baie ongemaklik maak. Ek wil nie te veel weggee van wat in die story self gebeur nie, maar daar's nou ook 'n bepaalde aktualiteit wat skakel met die story as mense nou die afgelope paar dae die Palestynse situasie volg. Jy weet, 'n moeilike vraag, maar ek wil dit tog vra. Jy weet, is die skrywer vir jou iemand wat probeer om weet jy, die glasbal so 'n bietjie op te hou en 'n bietjie te voorspel wat gaan gebeur of om 'n kommentaar te lewer op die sosiale bestel? Ja, ek dink mense kan dit nie vermy nie, veral as mense in Suid-Afrika woon, jy weet die gewig van die geskiedenis is groot hier, jy weet, en jy weet, dit is 'n land van groot historiese brutaliteit, van die hedendaagse en die historiese brutaliteit, is 'n land van groot maatskaplike onreg, van groot armoede en swaar kry. Dit is 'n hoogs komplekse soort plek, 'n gefragmenteerde samelewing waar alles gekontesteer word. So jy weet, al probeer mens kan jy nie daarvan wegskryf nie, en jy weet ek dink mens lewer baie swak werk as jy daarvan sou probeer volkome daarvan sou probeer wegskryf. Die vraag is aan die een kant wat is die politieke rol van skryfwerk en vooral literêre fiksie, jy weet, of wat kan dit wees in hierdie tye? Of is 'n verwante vraag ten minste. En jy weet, histories dink ek was literêre fiksie dikwels ek dink nie dat enige politieke stelsels verander nie, maar fiksie kon nogal 'n soort deel word van die kragte wat historiese kragte wat uiteindelik resulteer in sê maar die weet regeringsverandering of die omverwerping van mag of jy weet verandering van magsregimes. Ek dink daai rol het vervaag sedert soort van die middel van die 20ste eeu. Ek dink allerlei faktore soos die ontwikkeling van individuele regs, die ontwikkeling van 'n kultuur van individuele regte in die weste, dinge soos met toenemende demokratisering, ondersoekende journalistiek, en dan later ook, jy weet, sosiale media en die soort demokratisering van stemme wat dit teweeg gebring het. Jy weet, die idee van die skrywer as die bringer van lig en waarheid en vryheid en jy weet wat 'n soort van 'n groot politieke impak maak is dink ek jy laaste bietjie oudtyds een. Ek dink in Suid-Afrika het daai rol bietjie langer voortgeduur as elders in die 70s en 80s, jy weet die toe al in die apartheid daar toe die soort van die morele impetus van skryfwerk hier baie duidelik was en mense op 'n redelik realistiese manier protestromans geskryf het, gewoonlik realistiese manier. So ja, so ek dink
mens moet jou nie te veel aanmatig om te denken jy kan veel van een impak. Ek denk nie die powers that be in hierdie land, jy lees ook nie juist nie. Ja, dis die ding nie. Die machtshebbers is skaars lesers, jy weet. So, maar terselfdertyd denk ek, jy weet, is dit mense plig om uiteraard op 'n verantwoordelike manier om te gaan met hierdie dinge. Maar jy weet, ek dit is nooit, beslis nooit my doelwit of bedoeling om een soort van issue book of issue story te skryf of 'n bepaalde problematiek aan te spreek. Nee, dit kom altyd uit die story, uit die verhaal van 'n karakter of uit 'n karakter, jy weet, en dit beweeg vanuit daar die elemente voort. Dis vir my 'n baie bevredigende antwoord wat jy daar gegee het. Ek wil spesifiek vra oor die soort intimiteit wat jy bewerkstellig tussen jou karakters. Jy het dikwels karakters wat op 'n redelike vlak redelik afgesonder is, wat as buitestaanders gesien kan word, wat op 'n plek van beweging in hulle lewe is, dalk bietjie onsekerheid. En dan wil ek jy spesifiek vir oor die vraag van liggaamlikheid in jou fiksie. Jy weet, mens lees nou, ek dink nou aan 'n kort verhaal bundel soos Emma Becker se Vel, jy weet, waar die embodied gevoel van karakters wat regtig mense is, wat dinge beleef, wat voel, jy weet, hoe gaan jy te werk om, terwyl jy skryf, ek meen, jy sit voor 'n rekenaar, 'n sleutelbord, en jy verbeel jou, hoe kry jy dit dan reg om 'n karakter te skep, of dit nou wit is, swart, daar is karakters van verskillende rasse en agtergrond in die boek, hoe kry jy dit reg om 'n karakter te skep in fiksie wat soos 'n mens voel, wat die leser emosie kan voel, wat hom kan uitdaag om nader aan 'n naasbestaande of 'n naaste te kan kom. Hoe kry jy dit reg om 'n karakter te skep wat by die leser laat voel? Ja, ek weet nie, dit is moeilik om te sê. Ek dink nou, om jou vraag effens sydelings te beantwoord, ek dink nou aan die literator James Wood, wat in 'n stadium 'n klein boekie geskryf het met die titel How Fiction Works. Fantastiese boek. Wonderlike boek. Ja. En so 'n klein boekie ook, jy weet. En wat hy daar geskryf het oor hierdie bepaalde vraag wat jy vra. En hy het nog hulle soos 'n averegs is vir blik gehad. Ek dink as ek reg onthou, was sy idee dat hy verkies plat karakters bo ronde karakters, jy weet, hy idee gaan dat hoe meer 'n mens of oor hoe langer bestek en hoe meer detail 'n mens 'n soort van ware bewussyn, jy weet, probeer skep vir 'n karakter, hoe meer amorf raak die karakter en hoe minder weet jy van hom, jy weet. En ek en aan die ander kant is daar die plat karakters, hy het die manier wat hy of die term of die frase wat hy gebruik het, is hy it was getting your character in. En hy die voorbeeld gebruik het uit 'n Victoriaanse roman van 'n, you know, man with, iemand wat beskryf is as a man with red whiskers who would always walk first through a door, jy weet. En daai karakter, jy weet, daai enkele sin het die karakter in, jy weet, jy sien daai karakter, jy weet wie hy is. So iewers tussen daai twee pole, dink ek, jy weet, probeer 'n mens 'n karakter vorm in lewe in liggaam en ja, tog 'n mate van bewussyn gee. Ek dink, jy weet, Coetzee het eenmaal gesê, jy weet, wat hom betref, sy karakters ook nie 'n lewe voor en na die teks nie, of iets leervoege, en sy briefwisseling met Paul Auster. Ek som hom dalk nou effens kry op, maar ja, ek dink tog, vir my het karakters begin tog iewers voor die boek, en hulle gaan tog iewers na die boek aan, of na die storie in hierdie geval. Die beste karakters is natuurlik karakters wat na mens kom, jy weet, wat jy dadelik kan sien en jy weet, wat hulle self skryf, om nou maar die soort klisjé te gebruik, jy weet, wat en jy weet, dis vir my moeilik om te sê, die karakter mens voel die karakter of jy voel hom nie, en as jy homself voel, dan voel die leser hom waarskynlik ook, jy weet. Soms werk mens harder in 'n karakter, soms is hulle net daar en soms het iets tussenin, dink ek. Ja. Jy praat van karakters wat 'n mens voel.
Ik denk die enige persoon wat die bundel lees kan wegstap en nie besef hoe diep jy ingaan op verskeie verhoudings tussen ouers en kinders nie. Dit was vir my 'n bepaalde tematiek baie sterk ontgin en in al sy facette, jy weet, soveel soos wat daar ontreddering en verlies is, soveel is daar ook oprechte pogings van karakters om mense te leer ken en om goed te wees. Jy weet, daar is een verhaal in die bundel, ek sal dit nou nie te veel weggee nie, waar 'n jong vrou verhouding, aanknoop is elke verkeerde woord, maar waar sy ontmoeting het en 'n soort vriendskap ontwikkel met 'n jong straatkind. En dit is dalk vir my een van die mooiste stories in die bundel en dit lei my nou na my volgende vraag, jy weet, die kontras waarin jy werk, tussen die afgryse van die wêreld, jy weet, die hardheid en die karakters wat sukkel en deur swaar goed in hulle lewe moet werk, maar ook 'n soort skoonheid, jy weet, in eenvoudiger oomblikke. Hoe besluit jy op 'n rigting vir 'n storie, of is dit jou karakters wat jou rigting vir jou verhale bepaal? Ek dink die karakters bepaal die rigting. Die soort gedagte wat jy noem van, jy weet, intimiteit of sagtheid of weerloosheid wat soort van onverwags gevind kan word of wat kan blom, jy weet, tussen onwaarskynlike mense of in onwaarskynlike kontekste of in plekke wat soort van brutaal en moeilik voel, is een wat my dikwels aangryp of aantrek. So ek dink daardie gedagte is waarskynlik 'n sterk tema in my werk. En ek dink dit is miskien wat 'n mens, en dit het miskien met my Suid-Afrikaansheid te doen, miskien dit te doen met my eie jare van, jy weet, vervreemding in verskillende grade, weet, in wêrelde en stede wat nie Suid-Afrika was nie, jy weet, waar mense op jou eie 'n lewe moes maak en in 'n konteks moes skep en vind. En miskien het ook te doen met mense Suid-Afrikaansheid en jy weet in die brutaliteit van hierdie plek en die soort ruimtes van intimiteit en medemenslikheid en die poging om wat mens moet uitkerf in hierdie wêreld en die poging om 'n goeie lewe te lei, weet 'n goeie lewe in die sin van 'n etiese lewe. Jy weet, daar is al heel wat gesê oor die onmoontlikheid daarvan om 'n soort etiese lewe te lei in hierdie land. En dit is baie moeilik, jy weet, as mens daagliks gekonfronteer word met hierdie vreeslike kontraste en die swaar kry rondom 'n mens. Natuurlik armoede in die smeer, maar daar's op allerlei vlakke, middelklas lewens is daar ook, jy weet, swaar dinge. Dit is, die verhale is miskien op 'n manier 'n poging op sigself om, jy weet, die moontlikheid van intimiteit en medemenslikheid te vind of te verbeel, jy weet, in 'n wêreld waar dit soms of in kontekste waar dit baie onwaarskynlik lyk. Dis my 'n bepaalde etiese aanslag wat tog in jou werk deurkom en dan tog as mens kyk na die bundel se titel Dol Heuning, jy weet, het te doen met 'n poging van karakters om te ontsnap of om 'n ander werklikheid te ervaar of te verbeel. Wil jy bietjie iets sê oor daai keuse van die titel? Want dit is nogal 'n ontstellende verhaal om self te lees en dan hoe sou jy dit skakel met die keuse van die baie besonderse kunswerk op die omslag. Dit is my 'n vraag wat jy heel waarskynlik 'n teses oor sou kon skryf, maar dit so ryk is. Wel, laat ek begin met die makliker vraag en waarop ek 'n antwoord het, die omslag. Ek moet sê ek hou self baie van die omslag en ek het Furie Botha, my uitgewer by Umuzi, daarvoor te danke. Dit is 'n skildery van 'n jong Britse skilder, David Whiteman, wat, en ek dink Furie het hom iewers uitgesniffel en begin volg op sy sosiale media en hom uiteindelik gevra of ons die werk vir die omslag kan gebruik.
Ek dink die Britse instink was om baie geld daarvoor te vraag. Ek dink die was goeie begrip van hoeveel kopieën van literêre fiksie in Suid-Afrika verkoop en wat die wisselkoers is en so. Nee, maar na 'n bietjie onderhandeling het hy daarom toegestem dat ons het gebruik. So dit is 'n pragtige werk. Ek hou daarvan omdat dit ja, 'n hele paar mense het vir my gesê die omslag lyk nogal Japanees, jy weet, en dit ja, vir my ook. So 'n bietjie esteties iets van daardie gevoel daaromtrent. Maar ek hou ook daarvan omdat dit 'n soort ja, dis 'n soort dis oriëntasie daaromtrent, jy weet, 'n soort onbeperuimtelike onbepaaldheid ook, jy weet dit ja, dis 'n berg en dis dalk die Alpe, maar ook in vreemde kleure. So ja, en ek dink dit skakel met veral die laaste verhaal, maar miskien van die ander verhale ook. Ja, ons het ook effens gewaagd, die uitgever ook besluit om nie my naam op die voorblad te sit nie, wat waarvan ek hou esteties gesproke. Iemand anders kan dalk sê vanuit 'n bemarkingsoogpunt hoe wys dit is, maar dit lyk mooi. Ja, die titel ek moet sê ek weet nie mooi wat om te sê oor die titels en hoe dit funksioneer in die boek nie. Dit is natuurlik soos jy die titel van 'n verhaal. Dolhening, sal ek dalk vir mense wat nie die boek nog gelees het nie sê, is 'n substans. Dit is inderdaad die hening wat gemaak word deur 'n sekere soort by op verskillende plekke, maar enkele plekke in die wêreld, maar veral in die Himalaya gebergtes en dan in ander plekke soos Turkye ook. Dit is 'n soort hening wat 'n sekere tyd van die jaar gemaak word van 'n giftige bergroos. En wat dan psychoactieve kwaliteit het. Dit is hallucinogeen. Maar dit is ook gevaarlik, jy weet, as mense te veel dit bedwelm mense, maar as hulle te veel daarvan eet, kan hulle ook baie siek word en self sterf. So en ja, as jy my vergewe, sal ek dit miskien daar laat en dan kan van daai gegevens kan die lesers dan self hulle soort van gevolgtrekkings maak oor hoe dit funksioneer in die verhaal en dan dwars oor die ander verhale miskien ook. Ja. Nee, ek dink jy het op die presisie regte tyd gelos en soos wat jy nou gepraat het, het ek gedink dat die dolhening werk ook eintlik as 'n metafoor vir die skepingsproses en die skryfproses, jy weet, dat jy altyd die gevaar loop om te veel te verklap in 'n verhaal, dat jy te omslagtig is. En dat jy nie die gegevens heeltemal justice doen nie. Jy weet, en dit bring ons natuurlik terug na die genre waarin jy skryf, jy weet, die kort verhaal soos wat jy dit verpak is 'n baie kragtige wapen. Jy weet, mens lees dit en soveel soos vir die karakters dalk ontsnapping of 'n soort verwydering van hulle omstandighede soek. Jy weet, jy kan nie hierdie verhale lees en onaangeraak wees. Mens kan nie dit lees en sê, okay, ja, dis nou 'n SND bundel en ek het nou gelees en ek gaan aan met my lewe nie. En dit is vir my 'n wonderlike pleintjie vir jou, jy weet, dat die stories 'n mens so bybly en so aanraak. Uit daai gevoel, dis dan die natuurlike uitvloeisel van die vraag is, wanneer jy natuurlik daai gevoelens voel en ja, jou oë word oopgemaak en daar's 'n gevoel van ontluistering en 'n proses daarvan. Wat doen jy dan as jy die leser is? Jy weet, het jy 'n spesifieke plek waar jy die leser heen wil neem en nie noodwendig 'n goeie plek. Jy weet, is dit vir jou 'n belang dat jy met jou fiksie ook mense ongemaklik maak en aan dinge blootstel waaraan hulle nie noodwendig sal dink nie en ongemaklike waarhede vir hulle vertel. Jy weet, want ons lewe in 'n land waar mense nie lees nie en waar hulle wel lees, is dit gewoonlik ontspanningsfiksie. Jy weet, ons speurverhale wat vir jou antwoorde gee, ons genrefiksie, goed soos die heigroman, wat het al liefdesverhale. Hierdie is bepaald nie 'n bundel wat vir jou maklike antwoorde gee nie. Is dit iets wat jy doelbewus wou doen? Ja, ek miskien begin deur te sê dat ek het onlangs gedink aan hoe eintlik merkwaardig nie verbaal die soort skryfproses is, of ten minste die impulse en die prosesse wat lei tot die skryf van 'n verhaal, jy weet. Dit is 'n snaakse soort
emotionele of zelfs pre-emotionele vlak waarop mens werk. Dit is natuurlijk kom uit die onderbewuste, en die onderbewuste het nie regtig taal nie, reken ek. So, dit is, en jy weet, hierdie proces leid dan tot iets, tot hierdie stel woorde, wat dan eindelijk hierdie proces verteenwoordig, jy wat representeer. Dit is een van die dun kolfie woorde as het ware, waaronder daar een soort, waarachter daar een soort proces of een soort artefact bestaan, denk ek. En ek wil nou nie romantiseer nie, jy weet die idee van die dieptes van betekenis. Ek weet nie of het noodwendig dieptes van betekenis nie, is in een sekere sin dieptes van gewaarwordinge en emotionele emoties en pre-emotionele gewaarwordinge. En ek denk hoe sterker die nie-verbale proces is, hoe meer waarschijnlijk is dit, dat die effecten wat mens in die geskrewe tekst wil bereik, een emotionele impak het op die leser. Jy weet, vir my is skryf baie beslis een soort van het baie met gemeenskap te doen, jy weet. Dit te doen met die soort wereld van skrywer en leser wat die mens skep, hopelik, en een soort communicatie, die meest authentieke soort communicatie wat mens hopelik, die meest waarheidsgeoriënteerde communicatie wat mens kan bewerkstellig. So die antwoord is ja, mens wil graag, jy wil nie beslis nie brutaal toe nie oor jou leser wees nie, maar jy wil jou leser graag verras, jy weet, jy wil via hierdie, soos ek sê, hierdie vlies of koors van woorde, as bemiddelaar wil jy graag jou leser nuwe soort onmoeilik beskryfbare emosies laat ervaar. Jy weet, jy wil hulle, soos ek sê, ontkant bevang, onthuts, hopelik, jy weet, nuwe perspektiewe oopskuif of 'n nuwe manier van kyk na dinge laat ervaar. Ek denk dit is natuurlijk een graad van ongemakkelijkheid, is zeker deel daarvan. My eie ervaring van lees, jy weet, as ek goeie fiksie lees, wat oor, jy weet, mens praat van moeilike of donker onderwerpe, maar dit is eintlik maar net die lewe is nie, jy weet, life is not about positive thinking only, jy weet, mense, dit is die waarheid van een wye spectrum emoties, wat allemaal van ons binne leeftijd ervaar, en as mens soort van die waarheid van die hele spectrum emoties ontken, jy weet, dan is dit moeilik om iets te skryf wat die moeite werd is. So, dit is nou effens lang asem leer om te sê, ja, mens wil, jy weet, mens is bezig om te communikeer, mens is bezig om op die manier wat mens weet hoe, jy weet, met jou leser te communikeer en hulle nieuwe dinge te wil laat ervaar, baie beslis. En daar is natuurlijk ook een soort, selfs al is die onderwerpe, of die sake wat aangeraak word, die thema's wat aangeraak word, een soort van soms moeilike menselike thema's, of het gaan oor graad van existentiële alleenheid, of jy weet, trauma, wat ook al, dan, jy weet, ek denk as het goed genoeg geskryf is, dan is daar een soort vertroosting in die saamwees van die soort saamheid wat bewerkstellig word deur die skryf en die leesproces. Jy weet, mense wat miskien saam is in hulle ontroosbaarheid op 'n sekere manier. So, dit is vir my, ja, baie poëties en baie mooi gestel. Jy weet, in die idee van troos, lei my nou na 'n volgende tegniese vraag. Die skepingsproces en skryfproces en vir al die redigeringsproces is natuurlijk waar die stories baie fijner vorm aan jou. Jy weet, en daar is baie, baie werk vir daar ingaan. Hoe was die proces vir jou gewees in termen van die tweede kortverhaalbundel in vergelijking met jou eerste een, en het jy die stories oorspronkelijk so in die sequence wat jy om nou het geskryf, of het hulle na jou toe gekom en na julle ander gedaan? Nee, die sequence is, dit is in een redelike kort tyd, relatief kort tyd geskryf, al die verhalen moet ek sê, maar die sequence is beslis rondgeskommel, en ek sal moet gaan navorsing doen om te onthou wat die ware chronologie was, moet ek sê.
So dit is met redelijk doelbewust gerangskik soos wat hulle is. Excuse, ek moet begin nou die eerste vraag. Ek nou die tweede vraag antwoord. Wat was jou eerste vraag? Hoe het die proces vir jou verskil met die tweede bundel en die eerste? Ja. Jy bedoel die skryfproses of die produksredigering? Ja, die skryf en die redigering, jy weet, want jy het nou natuurlijk jou ambag veel verfijnd, sê dit nie. Ja, ek dink mis dit, jy weet, ek weet nie, skryf is altyd een radikaal onzekere activiteit, verhandeling, so mens kan seker sê, mis die graad van groter vertrouwe in jou vermoens, maar ek weet nie of dit werkelijk waar is, en ek dink ook, dis nodig om een sekere soort onzekerheid te bly koester, jy weet. Dit is ook een soort energie natuurlijk, wat die werk drijf, jy moet die grond waarop jy beweeg, die aarde waarop jy voortbeweeg, moet jy gedeeltelik dierig bevraagteken, jy weet die vastheid van die grond onder jou voete. So ek weet nie wat makkeliker was in daardie opsig nie, mens het seker een bietjie groter sekerheid dat dit hopelik gepubliseer gaan word. Die eerste keer het mens geen benul gehad of waar jy dit in die niet inskryf nie. So die ja, redigeringsgewys die ek weet nie hoe dit veel verskil, mens natuurlijk elke keer een ander redigeerder en in hierdie geval met die eerste boek was die Afrikaans eerste gepubliseer en die Engels is het ek later eerst gepubliseer. Die tweede en derde boek is die Afrikaans en Engels telkens gelijktijdig gepubliseer. So dat, het is nogal arbeidsgewys intensief vir die uitgever en vir myself. En daar is daarom twee redigeerders, maar dan is daar een redigeerder vir elke taal. En mens moet elkeen se kommentaar ook vir die ander weergawe, vir die ander taal weergawe ook oorweeg. So dit raak nogal kompleks en dit raak nogal arbeidsintensief. Ek dink, interessant genoeg, ek dink hierdie keer, my Afrikaans is nogal meer activistisch geredigeer as die Engels, interessant genoeg. Dit wat my wonder oor my Afrikaans, jy weet. Die Afrikaans is, die Engels is dink ek, bietjie minder intens geredigeer. Maar die produksie op 'n manier, dit is met die twee tale nogal intens, jy weet, dit is in sekere opsig moeiliker as om die boek te skryf, meer arbeid as om die boek te skryf. Wat is vir jou op die ou einde van die dag, nadat jy nou die verhale gepen het, vir baie lang daarmee gesit en stoei het, en geskaaf het tot hulle, nou vir jou precies reg, of wat is vir jou nog op die ou einde van die dag, wat is vir die lekkerste deel van die skepingsproses? Ek dink die adrenalien van daar die eerste, jy gaan sit en skryf, as jy die terreur van die leeg bladsy, jy weet, in die gezicht staar. Ek dink jy weet, wanneer die eerste roeringe daar is van die verhaal, en jy weet, as 'n roman, in Coetzee's roman, The Master of Petersburg, gaan sit die hoofkarakter, wat so fiktiewe Tolstoy is, gaan sit, en jy weet, die Coetzee beskryf hoe die gif soort van deur sy arm vloei, en deur die pen, en jy weet, soort van so giftige groen skynsel op die papier verskyn, jy weet, daai soort gevoel van iets werk deur 'n mens, iets word daar die illusie van iets word gekanaliseer, jy weet, in die soort opwinding wat daarmee saamgaan. En dit is die lekkerste deel van die proces. Dit is natuurlijk ook lekker om het af te handel uiteindelik, en klaar te wees daarmee. Terwijl my skryf is daar ook 'n aansienlike graad van ongemak, jy weet. En dis die ene rede, ek ook in kort verhale vir my nogal goed werk, is omdat jy kan daai ongemak gauw besweer, jy weet, jy kom by die einde uit, jy weet, dit vat jou nie 3 jaar om daar uit te kom nie. Daar is verligting iewers. Soos ons nou praat van wat jy geniet het, is altyd interessant om by skrywers te hoor wat hulle op die oomblik lees, of wat hulle nogal in besonder geraak het die afgelope tyd. Mense het nou onder die
ja, die grendeltijdperk of lockdown, het ook een beetje meer tijd gehad om te lezen. Is daar enige boeken wat voor jou specifiek uitgestaan het, of ja, het ook een beetje zo in een richting stoot voor een volgende werk? Ja, van laatst genoemde weet ik niet. Ik denk, het is me altijd redelijk relatief onduidelijk wat de mensen invloeden is, je weet, of wat rechtig. Creatieve gedachten bij mezelf ontketen, ik weet niet altijd niet, maar ja, ik denk in een paar mensen wat ik onlangs gelezen heb, op hierdie oomblik lees ik, ek lees gewoonlijk dingen hele ruk na dit eigenlijk, soort van All the Rage was in die pers, je weet, so ek lees gewoonlijk Rachel Cusk, Brits-Canadese schrijvers Outline trilogie. Dat is wonderlijke schrijver. Absoluut wonderlijk, je weet. En die soort skrywerk wat ek is dikwijls aangetrok, die soort skrywerk wat theoretisch nie behoort te werk nie, maar dan toch ten spuite daarvan werk, je weet. Kaskse verhaal is meestal een indirecte rede aangebied, het een soort van haar eie stem, je weet. Die verhalen gee sy weer die verhalen wat ander mense vertel, maar toch is het ontzettend boeiend, je weet, dit begin jy ook met doseer. Ander skrywer wie sy werk op in sekere opsigte soortgelyk functioneer is W.J. Zebold of W.G. Zebold, wat mens ook iewers op 'n punt begin hypnotiseer. Jy weet nooit precies waar, jy moet soort van terugkyk en van uitpleis waar die hypnose begin het. Ja, so ek is een redelijk ongedisciplineerde leser, ek lees rond en bond, jy weet, op die oomblik. Ek het pas begin met ons eie Damon Galgut se nuwe roman, The Promise, en wat ook baie interessant is, omdat het een baie onconventionele soort verteller, jy doen allerlei, dat werk op een baie onconventionele manier met vertellers. Ek het ook interessante Real Life, die Brandon Taylor, wat een van die boekerkortlijste boeken was, die vorige ronde, een jong, zwart, queer Amerikaner, ook baie interessante werk. Ja, dit is waarom ek op die oomblik bezig is. Het jy Hart is so groot as 'n vyzel gelees? Ek het, inderdaad. Ach, natuurlijk het jy die saad vir die boek geskryf. Ek het. Ek onthou ja. Jy twee nou praat van Rachel Cusk en Sebald, en toe denk ek nou onmiddellik aan Pieter Fourie, en jy weet, een soort ongewone, maar baie boeiende vertelling. Ja, ook baie sterk werk, denk ek, die, vooral van die heel kortste vede, die fragmentsgewijze soort vertelaanbod is heel werk baie goed, en ek denk daar's vooral van die korter fragmente, jy weet, is ontzettend sterk in daardie boek. Nie regtig baie mooi in die soort, jy weet, geheel beeld wat dan gevorm word deur die fragmente. Natuurlijk, daar is altijd een extra soort energie aan hierdie soort boeken wat so autobiografisch is, een soort, jy weet, waarheidsgeoriënteerdheid, omdat die leser weet dat daar een waarheidsgeoriënteerdheid daar is, jy weet, verskaf dit een extra soort energie op opwinding. Ek denk die boek het ook nogal, die ontvangst van die boek het ook een soort, jy weet, wentel ook baie om die ware gebeure van die skrywer en jy weet wat hy daarvan in fiksie gemaak het. Nee, dis beslis een baie opwindende tyd vir my in die lettere, vooral in die genre van die kort verhaal. Ek denk jy is in baie goeie geselskap. En een laaste vraag voor ons afsluit. Is daar vir jou ideale leser vir hierdie bundel? Jy weet, mens kan baie vinnig aflei dat dit een meer intellektuele uitdagende soort vertelkens is, maar is daar een soort leser wat jy dink regtig hierdie sal 'n boek vir hom of haar wees? Gits, ek weet nie. Mens het seker 'n baie amorfe idee in sy kop. Jy weet, en dit is ook een beetje van een cliché, maar ek denk ek skryf die soort werk wat ek waarskynlik graag self sou wou lees. So ek is seker my ideale leser, as dit nie baie self geabsorbeerd klink nie, solipsisties klink nie, maar
Ja, ik weet, my wens is, ek denk, my meeste skrywers wens is dat soveel as moontlik mense, so, dat met so wye spectrum lesers as moontlik dalk, jy weet, kan kry om dit geïnteresseerd te wees daarin. Soos ek sê, ek denk hierdie is baie, dis baie story gedrewe, jy weet, dit is hierdie boek, en jy weet, die stories kom uit wat die karakters doen en wie die karakters is, jy weet. So ek hoop dat dit sterk spanningslyn en dat dit tot jy weet, mense praat van fynproeversleesers, ek weet nie wat dit precies beteken, jy weet, maar ek hoop eers nie net vir wat dit ook vir wie ook al bedoel in die kategorie nie. Ja, kort verhaal, ek hoop, jy weet, ek hoop mense, ek sê, daar is een beetje van een afname in die gewildheid van kort verhaal, ek hoop ook mense kan mense oorhaal of ooreed dat kort verhale, jy weet, absorberende, boeiende leeswerk kan wees, en vermakelijk, jy weet. Absoluut, absoluut, absoluut vermakelijk. Boeiend, soos jy gesê het, interessant, intellectueel interessant, jy weet, met die echtheid en die authenticiteit wat mens van die eerste bladsy optel recht tot die einde. Jy weet, dis 'n duidelike werk wat jou baie plezier verskaf het terwyl jy daaraan gewerk het, maar wat die mens ook ontsettend boei. Jy weet, dis 'n kunstwerk, maar dit raak 'n mens baie diep. En ek dink dis 'n besonderse prestasie om daai twee goed reg te kry. Jy weet dat jy die kunstsinnigheid behou, maar daar's ook beslis 'n toeganklikheid en 'n leesbaarheid wat mense nie sommer in enige roman of enige bundel teekom nie. So baie geluk met 'n fantastiese bundel. Jy weet hierdie Sophomore Slump het jy heeltemal, jy het hom gemis. Jy het heeltemal oor daai nou ja, plek gekom, en ja, ek dink dit is 'n baie besonderse tweede bundel, en ek dink almal wat hulle self 'n leser met 'n hoofletter L noem, moet hierdie bundel gaan koop, en meer as een keer lees, want op die tweede lees is daar 'n hele klomp geheime wat nog vir ontsluit word. So nee, baie geluk, fantastiese boek, ontsettend boeiende lees, en ja, mense moet nou net uitgaan en gaan ondersteun en die boek gaan koop. So, baie geluk. Baie dankie, Jonathan, en dankie vir jou tyd en moeite om het te lees en my vraag daaroor te vra. Nee, is 'n absolute groot plezier. Baie dankie, Leonie. Is 'n groot plezier en voorreg vir my. Baie dankie, Fanny en Jonathan. Dit was 'n baie interessante gesprek, en ek is seker dat die van julle wat belangstel in kortverhale en veral letterkundige kortverhale gaan baie van hierdie boek hou. Onthou, Dol Jening van S.J. Nodee is beskikbaar online by graffitiboeke.co.za teen 20% afslag. So bestel sommer nou, en as jy oor 500 rand bestel, dan stuur ons dit vir jou gratis. Nogmaals, baie dankie dat jy en saam met ons gekuier het, Fanny en Jonathan. Dit was baie lekker om na julle te luister. Baie dankie, Leonie, en baie dankie, Fanny. Dankie, Jonathan. Dankie vir julle ook vir die saamkyk. Tot volgende keer. Goeie nag en lekker slaap.